Dag sê, ek is Christel Cornelissen en jy is welkom in die Marula Media Nuuskantoor. 'n Omvattende ondersoek word gedoen na die dood van 10 mense in 'n ongeluk Woensdagoggend tussen 'n vragmotor en 'n Prasa bus op die N6 tussen Reddersburg en Smithfield in die Vrystaat. Die meeste van die oorledenes was vroue in die bus wat van Gauteng na die Oos-Kaap onderweg was. 'n Kind het ook in die ongeluk gesterf. 'n Boervrou van Aliwal Noord in die Oos-Kaap het Woensdag vlugtig in die Landdroshof op die dorp verskyn waar sy tereg staan op 'n aanklag van sameswering om moord te pleeg. Anel de Bruin word daarvan verdink dat sy 'n sluipmoordenaar wou gebruik om haar man, Johan, te laat vermoor en dit glo soos 'n plaasaanval te laat lyk. Sy sou glo meer as 50 miljoen rand erf sou Johan sterf. De Bruin is vroeër al 'n borgtog vrygelaat. Die saak teen haar is Woensdag vir verdere ondersoek uitgestel en word in April hervat. Die DA het 'n weeklange besoek aan Washington afgesluit wat daarop gemik was om diplomatieke verhoudinge tussen Suid-Afrika en die VSA te midde van verhoogde spanning tussen die twee lande te help stabiliseer. Die DA is die tweede grootste party in Suid-Afrika se regering van nasionale eenheid en het onder meer beleidmakers in die Amerikaanse Kongres, die Departement van Buitelandse Sake en amptenare van die Withuis vergader. Emma Louise Powell, die DA se woordvoerder oor internasionale betrekkinge en samewerking, sê die besprekings was gemik daarop om te verseker dat Amerikaanse leiers akkurate en feitgedrewe inligting oor Suid-Afrika ontvang, wat insluit die uitdagings wat die land te bowe moet kom. En 'n hondjie wat weke lank getrou by die Gugulethu polisiekantoor gewag het vir sy eienaar om terug te keer, het 'n nuwe tuiste gekry. Sarge, soos die polisiebeamptes daarom gedoop het, is saam met sy bejaarde eienaar na die polisiestasie toe die daarheen is om mediese hulp te soek. Sarge se eienaar is na hospitaal geneem en het gesterf, maar die hond het getrou by die polisiestasie bly wag. Nou, weke later, het Sarge 'n nuwe tuiste by 'n egpaar op Somerset Wes gekry. En die loyale hond is reeds super tuis in sy nuwe huis. Gaan lees hier en al die ander berigte op marulamedia.co.za en geniet die dag verder.